Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met elkeen. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie vir hierdie oggend. Here, dankie vir die goedheid, vir die guns, vir die liefde, vir die vreugde in ons lewe. En Here, hierdie oggend wil ons U kom eer. Ons wil U naam kom groot maak, U kom loof. Here, daar is niemand soos ons Jesus nie. Here, U is die getroue God, die regverdige God, die alomteenwoordige, almagtige, alwetende God. En daarom wil ons in hierdie oggend ons lewe in U hande kom oorlewer. Om te sê, Here, dit is nie my wil nie, maar U wil. Here, daarom wil ons ons lewe in U hande kom oorgee, want ons weet ons gee ons lewe in die hande van die perfekte God wat beter weet, wat almagtig is, wat daar is om ons te help en om ons te ondersteun. En Here, dankie vir dit. En Vader, so wil ek bid vir elke persoon wat hierdie boodskap luister in hierdie oggend, dat U ons harte kan kom voorberei vir die woord. Here, vir die woord wat gaan uitgaan, vra ek dat die woord op vrugbare grond sal kan val, sodat die woord kan ontkiem in 'n boom wat veel vrug dra. En Here, kom leer ons vanoggend asseblief. En ons bring U al die eer en al die lof. En Here, dankie vir die oggend, nog 'n oggend om net te luister na U woord. Here, dankie dat U woord ons vorm, U woord ons kom mold in die persoon wat U wil hê ons moet wees. En Here, ons kom eer U daarvoor. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Nou vanoggend wil ek begin deur 'n skrifvers te lees. Die skrifvers is in 2 Petrus 1 vers 3 staan daar. Die Here se hemelse krag het alles vir ons gegee wat ons nodig het om elke dag reg te leef en in 'n persoonlike verhouding met Hom te staan. Ons ken God nou op 'n totaal nuwe manier. Hy self wat so vol heerlikheid en grootheid is, het ons elkeen geroep om in Hom te glo. Nou vanoggend oor iets baie basics gesels, iets basies gesels. En Petrus sê vir ons in die stukkie in 2 Petrus 1, sê hy vir ons dat die Here het vir ons alles gegee wat ons nodig het, sodat ons Hom kan behaag. Met ander woorde, God die Vader gee vir ons die beginsels, die basiese dinge wat ons nodig het om Hom tevrede te stel. En ons wil baie keer, en ek verstaan, ons moet, daar moet 'n begeerte ons wees om te groei, om geestelik te groei. En ons wil baie keer, ons hierdie diep, supernatural oomblikke hê en openbarings hê in ons harte, maar of daar is ook basiese dinge waaraan ons moet voldoen, sodat ons kan beweeg van wedergebore kind van God, na 'n persoon toe wat openbarings ontvang in die woord, in die gees, in gebed, en selfs terwyl ons slaap. Maar ons basiese dinge wat ons nodig het om reg te doen, sodat ons kan beweeg van waar ons nou is, na volwasse lewe in God die Vader. En ek wil vanoggend oor dit gesels. Nou hier is beginsels wat ons baie al gehoor het in ons lewe, maar dit is so belangrik om dit toe te pas in ons lewe. En ek gaan 'n paar beginsels noem, natuurlik kan jy alles noem nie. Maar hier is 'n paar dinge wat net in my hart geval het in hierdie week waaroor ek wil gesels. En die eerste beginsel is die beginsel van saai en maai. Nou soos ek gesê het, elkeen van hierdie beginsels het ons soveel keer al gehoor. Maar die vraag is, doen ons dit? En ek het myself die vraag ook gevra, want is so basies dat ons vergeet dit soms. Maar omdat ons moet een ding besef en onthou, die Here wil vir jou hier op aarde 'n beter lewe gee. En alles in sy woord, alles deur Jesus Christus, alles deur die Heilige Gees, die gawes van die Heilige Gees, is dinge wat die Here vir ons gee, vir jou en vir my gee, om ons lewe hier op aarde beter te maak, sodat ons nie net in 'n verhouding met God die Vader kan staan nie, maar sodat ons ook ander mense kan bemoedig, bekragtig en ook help. So alles wat die Here vir ons doen, sy seun Jesus Christus was vir jou en vir my, sodat ons in 'n hegte verhouding kan staan met Hom. En die eerste beginsel is saai en maai. Ons lees in Galasiërs 6 vers 7 tot vers 9. Moenie 'n fout maak nie. God laat nie met hom spot nie. Wat mense saai, sal hulle ook maai. Die ander vertaling sê, net dit wat jy saai, dit sal jy maai. Hulle wat op die land van hulle sondige geaardheid saai, sal op grond daarvan die dood oes, terwyl hulle wat op die land van die gees saai, op grond daarvan die ewige lewe sal oes. Moet dus nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie tou opgooi nie, sal ons op die regte tyd oes. Nou hierdie is 'n beginsel wat van toepassing is nie net op die kind van God nie, maar op die hele wêreld. En ons sien dit in die natuur van saai en maai. Nou ons sien dit dat as jy koring saai, in saai tyd sal jy koring maai, wanneer dit tyd is om weer te oes. So ons kan nie verwag, as ons koring saai, dat ons gaan mielies oes nie. Want net dit wat jy saai, sal jy maai.
En is net so in ons lewens ook. Nou Paulus skryf hier so in Galasiërs 6 skryf hy en hy sê daar's twee plekke wat ons kan saai. Ons kan saai op die akker van ons gees wat God die Vader is, die woord wat tyd met God die Vader is, of ons kan saai op die akker van ons sondige natuur. Op dit wat verwoesting bring, dit wat haat bring, bitterheid bring en ongeluk en negativiteit. En die waarheid is dat ons sit met hierdie saad in ons hande. Wat saai jy van in jou gesin, in jou huwelik, in jou finansies, in jou besigheid, in jou werk, in jou vriendskappe, in jou lewe, waar jy ook al gaan, as jy besig om saad te saai, die vraag is op watter akker saai ons, want net dit wat jy saai, sal jy maai. Ons kan nie verwag om op die sonde te gaan saai, en dan kort terug te kom om te kyk of daar oes is in die gees nie. Ons kan nie aanhou twee Here dien nie. En Jesus sê dit, die Here sê dit vir ons, ons kan nie twee meesters dien nie, ons kan nie God en Mammon dien nie, ons kan nie God en die selfsug dien nie. Daar's soveel dinge wat ons van moet besluit om te sê, ek gaan nie hierdie dien nie, maar ek soek God die Vader. Ek gaan ophou in die sonde saai, met ander woorde ophou terug gaan na hierdie lewe toe, en ek gaan begin saai op die akker van die gees, sodat ek blydskap, vreugde, hoop, moed in die Here kan begin oes. En hier is 'n beginsel wat ons soveel keer doen, maar ons besef dit nie. Op watse akker saai jy? Ons as kind van God moet in die gees begin saai, sodat ons in die gees kan begin oes. Op die regte tyd sal jy die oes inlewer. Ons kan baie keer sê, maar Frans, so ek het al so lank gebid vir my kind om tot redding te kom. Ek het al so lank gebid vir hierdie saak en vir hierdie saak. Die ding is dat jy sal die oes op die regte tyd ontvang, dit wat jy gesaai het in die grond. En ons moenie moeg word nie. Ons moenie verslap in ons gebed en ons Bybelstudie nie. Ons moenie ophou saai in die akker van die gees nie. En ons wonder baie keer hoekom dinge skeefloop en die vraag is dat ons moet ook kyk na ons eie lewens. Nie dis 'n harde ding om te sê, maar hoor my hart vanoggend. Ons kan nie God blameer vir die foute wat ons as mens maak nie. Ons kan nie God blameer omdat ons saai in die son en verwag ons moet oes in die gees nie. Want die Bybel sê dit duidelik vir ons. Hy sê moenie 'n fout maak nie. Net dit wat jy saai, sal jy maai. So die vraag is jou huwelik en jou gesinslewe en jou en wat ek nou genoem het, jou vriendskap en jou besigheid, op watse fondasie bou jy dit? En gaan later ook oor die fondasie gesels. Want jy sit met hierdie saad in jou hand, die vraag is op watse akker saai jy? En hoe meer tyd ons gaan spandeer na die akker, hoe meer gaan ons begin word en begin oes en van deel word, gaan daai akker deel word van ons lewe. So ons moet versigtig wees wat ons op saai, want die awesome ding is, as ons gaan begin saai op die akker van die gees, gaan ons 'n verhouding met die lewende God oes, gaan ons 'n verhouding met jou Skepper oes. En is een van die mooiste dinge van God die Vader, is hy openbaar homself aan jou en my, sodat hy bereikbaar is, sodat ons na hom toe kan hardloop, voor sy voete neerval, hom vashou en net sê, Here, ek het jou hulp nodig. Die vraag is, waar saai ons? Volgende een is jou woorde. Spreuke 18 vers 21, dood en lewe is in die mag van die tong, en elke wat graag gebruik sal die vrug daarvan eet. Maar die woord van die Here sê vir ons dat die mag van lewe en dood lê in ons tonge. En die wat dit gebruik sal die vrug daarvan eet. Dit is net so saai en maai. Met ander woorde, as jy lewe spreek, sal jy van die vrug van lewe eet. As jy dood spreek, sal jy die vrug van die dood eet. En die keuse is joune. Want die Bybel sê uitdruklik vir ons, die skepingskrag van lewe en dood lê in jou tong. En hier is iets wat ons baie oor al gesels. Ek het baie oor al gepreek ook in my lewe en ek gaan nog baie daaroor praat. Maar dit is 'n ding wat 'n beginsel is wat ons moet toepas in ons lewe. Want as ons aanhou gaan negatief spreek, gaan ons negatief kry. En dit wat ons spreek oor ons kinders, oor ons huwelike, oor die toestand van ons land, oor jou gesondheid en al hierdie dinge, wat spreek ons? Gaan ons God begin vat op sy woord, en as hy sê ons moet lewe spreek, die mag van lewe en dood in ons tonge, en ons vat God op sy woord, en ons sê, Here, maar ek sal lewe spreek, dan gaan jy lewe kry, want dit is 'n beginsel wat die Here vir ons gee.
En hoeveel keer het jy al doodgesprek oor jou eie lewe? En ek wonder hoeveel geleenthede het ons al gemis, omdat ons doodspreek. En hoeveel geleenthede het aan ons kant toe gekom, omdat ons lewe spreek oor 'n situasie. En ons doen het so vinnig, en nou kan mense sê, maar Frans, jy's bietjie te. Maar ons doen het so vinnig, ons sê, ek is onnoosel. Ah, oh, ek sal dit nooit kan doen nie. Ek is nie goed genoeg nie. En hierdie is goeders wat ons so onbewustelik doen, maar dit het so groot impak in jou lewe. Omdat ons dien die God wat die dinge roep wat nog nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan. En hy skepingskrag, ek meen God die Vader het gesê, laat daar lig wees en daar was lig. En hierso sê die in Spreuke dieselfde, die mag van lewe en dood lê in jou tong. En dit is tyd dat ons bietjie begin positief spreek oor ons huwelike, oor jou kinders, oor ons land. Want wanneer die woord van God sê vir ons, as ons dood spreek, gaan ons die vrug van dood eet, gaan die vrug daarvan eet. En wanneer laas het jy begin positief spreek? En is eintlik sad om te sien hoe maklik spreek ons negatief. En hoeveel moeite is dit om positief te begin spreek? Is omdat ons in 'n omgewing groot word waar negativiteit aan die begin van elke dag is. Die nuus is altyd net negatief. Ons hoor nooit meer of nie nooit die bitter min van wonderwerke wat gebeur. Want die vyand wil vrees in ons opwakker deur negatief te saai op media en op die nuus en waar oral. Wanneer laas ons bietjie gaan sit en positief spreek oor jou gesin? En hoe doen 'n mens dit as om die woord van God te spreek, te proklameer oor jou familie? Om die woord van God te proklameer oor jou besigheid, oor jou werksplek, oor jou huwelik, oor jou gesin. Om te begin positief spreek, want met wat het Jesus die vyand oorwin? Hy het gesê, it is written. Hy het gesê, daar staan geskrywe. En hoe kan ons sê, daar staan geskrywe as God se woord nie in ons harte is nie? Ek gaan nou by dit uitkom. Maar broers en susters, ons moet besef, daar is krag in jou tong. En as jy kyk hoe effektief dit is, kyk na jou eie lewe. Hoeveel keer het mense al jou afgekraak? En dit maak seer. Die woorde van mense maak seer. Jy voel negatief, jy voel soos 'n mislukking en jy voel kwaad en geïrriteerd. Want dit bring dood. En jy gaan kyk al as iemand jou opbou, as iemand positief al gesprek het in jou hart. Jy voel goed. Jy voel soos 'n nuwe mens. Jy voel, wow, ek sien kans vir die volgende ding. Hoekom? Want is 'n nuwe lewe. Is lewe wat iemand in jou spreek en dis so effektief die mag van die tong is. En is hoekom Jakobus skryf dit, hy sê dat daar kan nie brakwater uit 'n fontein uitkom nie. Uit 'n goeie fontein uitkom nie, net so in ons lewe ook. Ons moet kyk wat ons spreek vir mense en teenoor jouself. En die mag van lewe en dood lê in ons tong. En die volgende punt is bietjie 'n sensitiewe punt en dit is om te vergewe. Ons lees hierso Matteus 6 vers 14 tot vers 15. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. En hier is so 'n belangrike punt dat Jesus noem dit direk na die Onse Vader. Om te praat oor vergifnis. En die Here sê vir ons dat ons moet 70 maal 7 keer 'n dag vergewe. En die rede hoekom hierdie 'n sensitiewe punt is, wanneer ons begin praat oor vergifnis, is omdat ons nie besef waardeur mense gaan nie. Is omdat ons nie besef wat ander mense aan daai persoon gedoen het nie. En ongelukkig leef ons in 'n tyd en mense maak ons seer. En soms doen mense dinge wat vir ons voel, Here, ek kan hierdie persoon vergewe nie. Maar ek dink nie ons besef en hoor my hart en hier is een van die moeilikste punte is om te vergewe vir alles iemand iets in jou gedoen het wat jy voel ek kan nie vergewe nie. Maar ons moet besef dat om vergewensgesindheid te hê in ons hart bring bitterheid en bitterheid bring haat en haat bring wraak en wraak bring moord. En dit gebeur alles by onvergewensgesindheid. Maar ons moet besef dat om te vergewe maak jou vry. Om te vergewe maak jou vry sodat jy God die Vader met 'n oorgawe kan dien in jou lewe. Want ons min dinge wat jou so breek en jou so kwaad maak en frustreer
is om 'n wrok teen iemand te hou. En wanneer ons 'n wrok teen iemand hou, is dit net so goed jy drink gif en jy hoop daai persoon sterf. Jy hoop daai persoon word siek van die gif wat jy drink. Onthou een ding, vergifnis is tot jou voordeel. Nie tot die persoon wie jy vryspreek nie. Dis tot jou voordeel, want Jesus sê, en dis hoekom ek sê dis 'n sensitiewe punt, maar Jesus sê dat as ons nie vergewe nie, hoe moet die hemelse Vader ons vergewe? Daarom is vergifnis so 'n belangrike punt en ek verstaan nie hoe jy voel nie. Ek weet dat dalk iemand het dalk iets in jou gedoen wat dalk erg is. En ek verstaan dit, maar ek verstaan ook dat daar's verlossing en vrymaking en heelmaking en vergifnis. En ons het 'n reeks gedoen van Bruce Wilkinson, How to Forgive Others and Yourself. 'N fantastiese reeks om te praat oor vergifnis. Want soms die moeilikste persoon om te vergewe is jouself. En ons moet deur die proses gaan van vergifnis. En as jy kan, kry die DVD-reeks. Dit is absoluut fantasties. Bruce Wilkinson, How to Forgive Others and Yourself. 'N goeie reeks waar hy my geleer het hoe om mense te vergewe sodat ek kan vrykom. En die implikasies van 'n onvergewingsgesindheid. En as hierdie areas in jou lewe waarmee jy sukkel, gaan vra die Here. Gaan vra die Here, Here help my met hierdie, want hier is iets waarmee ek regtig sukkel. Hier is iets wat ek nie reg kry nie. Vader, hierdie persoon het dit aan my gedoen en ek sukkel om hulle te vergewe en dit is so belangrik en ek meen dat die Here dit sit by net na die Onse Vader. En onthou een ding, jy gaan vra vir hulp vir die persoon wat spesifiseer in vergifnis. Want terwyl Jesus aan die kruis hang, terwyl hulle besig is om hom te vermoor, om hom dood te maak, sê Jesus, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ons moet besef dat hierdie is 'n beginsel wat jou 100% vry maak. Hierdie is 'n beginsel waarmee baie mense sukkel, glo ek, in die tyd wat ons nou leef, is onvergewensgesindheid. En as toe oomblik as ons na die Here toe gaan en vir Here vra, Here, leer my hierdie. Leer my om te vergewe, leer my om vry te spreek, is daar 'n lewe van verlossing en vrymaking wat vir jou wag, wat jy nie kan beskryf vir enige ander persoon nie. So ons het leer om te vergewe, is 'n basiese beginsel wat ons al hoeveel keer gehoor het in ons lewe. En ons moet die Here vra om ons te help om werklik te vergewe, want daar is werklik vergifnis vir elke persoon in hierdie wêreld. En die laaste punt wat ek wil kom noem, hierdie punt vat alles saam en is daders van die woord. Jakobus 1 vers 22. En word daders van die woord en nie net hoorders nie. Wat julle self bedrieg nie. Nou daar is iets wat die Here vir ons gee om ons te help en Petrus het dit gesê in 2 Petrus 1 en dis die woord. En as dit nie vir God se woord is nie, hoe sou ons gehoor het van die werke van Jesus Christus? Hoe sou ons die evangelies gehad het wat ons geleer het van dit wat Jesus vir ons gedoen het? Ja, ons moet gehoor het by ander mense. Maar nou het ek en jy toegang tot die woord, die Bybel. So dat ons kan sien dit wat Jesus gedoen het, die lewe wat Jesus gedoen het, en nie net lees daarvan nie, maar ook begin doen. En ook te begin volg in dit wat die Here wil hê ons moet loop. As dit nie vir God se woord was nie, hoe sou ons geweet het van die krag van die Heilige Gees waarin daar gawes is wat die Here vir ons gee, gawes van die Heilige Gees sodat ons mekaar as kind van God moet stig. As dit nie vir God se woord was nie, hoe sou ons die openbarings gekry het van dit toe Dawid hulle geleef het en Paulus hoe hulle tot bekering gekom het? As dit nie vir God se woord was nie, hoe sou ons gelees het van normale mense soos ek en jy in dieselfde krisis sit waarin hulle gesit het en verlos geword het? Hoe sou ons van daai mense se getuienis gehoor het as dit nie vir God se woord was nie? En ek dink nie ons besef hoeveel waarde daar in God se woord is nie. Ek dink nie ons besef wat se lewe God se woord vir ons gee nie. Ek dink nie ons besef hoe ryk is God se woord en hoe bekwaam is God se woord om jou en my te help in enige situasie waarin jy is. Ek wil hierso 'n gedeelte lees in Matteus 7 vers 24 tot vers 25. Elkeen dan wat nou hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en daardie huis aangestorm en dit het nie geval nie want sy fondament was op die rots.
Nou, die wat die woord van God doen, met andere woorden, daders van die woord word, waarvan Jakobus praat. Met andere woorden, die woord begin lees en het toe te passen in ons leven. Want het is goed om die woord te lees, ons moet Bijbel lees. Maar als een volgende stap, om daders te word. Ons kan nie net altyd hoorders van die woord wees nie, of lesers van die woord wees nie. Ons het oorgaan in daad, want er wacht soveel beloning vir my en vir jou, die oomblik as ons begin doen wat God se woord sê. En ons sien dit in Moses, hulle se tyd, kom die Heer en hy praat met Moses, en hy sê, geseend is jy, sal jy wees wanneer jy doen wat ek vir jou sê, wanneer jy my wette nakom, geseend is jy in die land wat jy nou is, en dan na dit sê, maar vervloek is jy as jy nie doen wat ek vir jou sê nie. As jy nie luister na my woord nie, as jy nie daders van my woord is nie, maar net oorders. En Jesus sê dit weer. Hy sê, as ons doen wat luister na Jesus Christus en sy woord, en het doen, sal ons vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op die rots bou. En vers 25 is so belangrik, want hy sê, en die reën het geval, en die waterstorme het gekom, en die winde het gewaai, en daardie huis aangestorm, en het nie geval nie, want sy fundament was op die rots. Gaan lees, die ander een sê hy, onder dit praat hy oor die dwaase man, en dieselfde gebeur met hom, die reën het geval, al die dinge, maar sy huis het in mekaar gestort, en sy val was groot. Hoekom? Want sy fundament was nie op die rots nie. En daarom is het belangrijk vir my en vir jou, om daders te word van die woord. Want er wacht soveel guns en vreugde en seën vir my en vir jou, as ons begin doen wat God se woord sê. Want wat ek in die begin gesê het, dat alles wat God die Vader doen is vir my en vir jou, tot ons, tot jou voordeel en my voordeel. En die woord van God, die Bybel is daar om jou en my te leer, om een leven te leer wat naby aan God die Vader is. Want jylle, alles wat ons nodig het, is in die woord. Alles wat jy nodig het vir jou huwelik, vir jou besigheid, vir jou gesin, hoe jy met mekaar werk, hoe jy met ongelowiges werk en gelowiges werk, alles wat jy nodig het, hoe om jou gedagtes te vernuwe, hoe om jou hart te bewaar, oor jou tong, oor vergifnis, oor saai en maai, al hierdie goeders kry mense in die woord. As ons nie die woord lees en toepas nie, hoe gaan ons ontvang wat die Here vir ons gee? Die Heere wil vir jou beter leven gee. En die Heere wil jou voorberei hier op aarde om 'n beter leven te gee, sodat ons voorbereid is een dag vir ons ewigheid. Want die Heere wil nie hemel sonder jou hê nie. Daarom is dit belangrik vir my en vir jou om hierdie goed toe te pas, om die basiese beginsels reg te doen. En daar is nog vele meer, daar is vele ander dinge. Maar dit is net goeders wat in my hart weer wat ek hier op my hart kom druk het, is hierdie beginsels. Ons moet dit net begin doen. Want ons vra baie keer, Here, wat wil U moet ek doen? Gaan lees net die woord. Alles is daarin wat Heer wil ons moet doen. En die Gees van God sal ons lei. Die Gees van God sal ons leer van wat om te doen in God se woord. Hoe om dit te doen, hoe om het toe te pas in ons alledaagse lewe. En mag ons terugkom na die basiese dinge toe, sodat die Here ons kan vat, en wanneer ons die basiese dinge reg kry, kan die Here ons vat na openbarings, dieper in die geestelike lewe in, want dis waarna ons moet smag, dis die Here, vat my dieper in die supernatural in, vat my dieper in my verhouding met wie U is, sodat ek kan begryp wie U werklik is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die woord. Heer, die woord is so ryk in krag, die woord is so fantasties vir elke persoon. Heer, om te leer hoe my lewe te leef, wat U behaag. Heer, wat vir ons kom wys, hoe om te lewe, sodat ons naby aan God die Vader kan lewe, so naby, dat selfs as die Heer fluister, dat ons sy stem sal kan hoor. En Vader, hier is basiese dinge wat ons al oor en oor gehoor het. Maar die vraag is, wanneer pas ons dit toe? Wanneer word ons daders van die woord? En soos ek sê, hierdie is die ultimate ding, Vader, wat alles saamvat. Maar as dit nie vir die woord was nie, hoe sal ons lees van Jesus Christus? Heer, hoe sal ons lees van dit waardoor U was, Jesus, van elke persoon, om verlos te word? En Heer, ek wil bid vir elkeen van ons, en Heer, my ingesluit. Vader, soos ek al baie keer gesê, die feit dat ek 'n pastoor is, maak my nie beter as enige persoon nie. Wanneer ek sê ons, sluit ek my 100% in die gebed in. Kom help ons, Here, om die basiese dinge reg te kry.
zodat ons kan groeien in die geest tot volwassenheid aan God die Vader. En soms moet ons terugkom naar die basis toe, om net weer te besef en te begryp wie U is, Here. Here, kom lei ons in die week wat vir ons voorlê. Vader, ons weet nie wat vir ons voorlê in die week nie, maar U doen. Daarom vraag ek dat U vir ons die wysheid en kennis en insig sal kan gee om hierdie week klaar te maak tot die beste van ons vermoë vir U in en deur U. Here, kom wees met ons en ons bid dit in die kosbare en kragtige naam van Jesus Christus. Amen.